21 Februarie. Beloftes aan almal wat God se wet van liefde onderhou. Ons sal nie die naam van die Here ydelik gebruik nie. Jy mag die naam van die Here jou God nie ydelik gebruik nie, want die Here sal die een wat sy naam ydelik gebruik nie ongestraf laat bly nie. Eksodus 20 vers 7. Die rede vir hierdie opdrag word versterk. Ons moet nie sweer by die hemel nie, omdat dit die troon van God is. Ook nie by die aarde nie, omdat dit die voetbank van sy voete is. Ook nie by Jerusalem nie, omdat dit die stad is van die groot koning. Ook by jou hoof mag jy nie sweer nie, omdat jy nie een haar wit of swart kan maak nie. Alle dinge kom van God. Ons het niks wat ons nie ontvang het nie. En wat meer is, ons het niks wat nie vir ons gekoop is deur die bloed van Christus nie. Vurige, driftige woorde moet nooit gespreek word nie, want God en die heilige engele beskou dit as 'n vorm van sweer. Hierdie gebod verbied nie net valse edel en gewone sweer nie, maar dit belet ons om die naam van God ligtelik te gebruik, onverskillig, sonder om die vreeslike betekenis daarvan in ag te neem. Deur God in gedagte in 'n algemene gesprek te noem, deur hom by onbenullige sake in te roep en deur sy naam dikwels en onbedag te herhaal, doen ons hom oneer aan. Sy naam is heilig en vreeslik. Almal moet sy majesteit, sy reinheid en sy heiligheid oorpeins, sodat die hart bewus kan word van sy verhewe karakter. En sy heilige naam moet eerbiedig en pligtig genoem word. Ons moet nie mense verhoog en aanbid nie, maar God, die enigste ware en lewende God, wat geregtig is op ons aanbidding en ontzag. Volgens die leer van die skrifte is dit vir God 'n oneer om predikante as eerwaarde aan te spreek. Geen sterveling het enigstens die reg om dit by sy naam of by die naam van enige ander persoon te voeg nie. Dit behoort aan God alleen om hom so van enige ander wese te onderskei. Sy naam is heilig en vreeslik, eerwaardig. Ons doen God oneer aan as ons hierdie woord gebruik waar dit nie tuis hoort nie. Net die Vader en die Seun moet verhoog word.